Chromaat-ione en dichromaat-ione is in ewewig met mekaar in 'n waterige oplossing volgens die volgende gebalanseerde vergelyking. Watter een van die volgende reagense moet bygevoeg word om die kleur van die oplossing na geel te verander? Die korrekte antwoord is C, natriumhidroksied. As ons kyk na die drie verkeerde opsies, salpetersuur, soutsuur en etanoolsuur, dan sien ons dat al drie sure is. Sure skenk protone. Met ander woorde, daar gaan 'n toename wees in die konsentrasie van die waterstofione, wat beteken die ewewig sal na regs skuif en die oplossing sal of oranje kleur of meer oranje word. Dis hoekom A, B en D verkeerd is. Die korrekte antwoord is C. Natriumhidroksied, 'n sterk basis, dit sal dissosieer in natriumkatione en hidroksiedanione. Nou hierdie hidroksiedanione sal dan bind met die waterstofione om water te vorm. Dit beteken daar is 'n verlaging in die waterstofionkonsentrasie wat die ewewig na links laat skuif en die oplossing geel verkleur.